Hartlike goeiedag kykers en luisteraars wat gaan inskakel op hierdie YouTube video vandag. Ek glo en vertrou dat dit goed gaan met u almal en dat u geseënd is. Vandag gaan ek net so 'n paar dinge met u deel van wat se aktiwiteite daar in die nabye en verdere toekoms is. Wil ek net 'n bietjie met u deel en ek gaan sommer so terwyl ek dit deel, dan gaan daar sommer foto's gewys word van hoeveel aktiwiteite. Nou daar's duisende meer foto's as dit. Regtig, ek het maar 'n klomp gaan uithaal wat net relevant is tot wat ek nou vir u gaan sê. Daar's nog hoeveel ander provinsies wat se foto's ek nou nie eers hier vandag so gaan verbyglip terwyl ek gesels met u nie. Maar dit gaan daaroor dat ek het vir u in die vorige video's gesê en verduidelik van die fase 1, 2, 3 van Suidlanders. Almal ken hom nou goed. Fase 1, u besluit wanneer dit vir u gevaarlik is in u stad of dorp en dat u nou wil ontruim. En dan ontruim u binne in ons stelsel is daar fase 1 net buite u dorp of stad. Fase 2 is 'n bietjie verder as dinge nog verder sleg raak. En fase 3 is dit nou nog slegter raak. En dan van fase 3 af, dan weet ons die hele land het nou tot in 'n toestand van anargie verval en dan is dit genoodsaak en noodsaaklik dat ons in 'n burgerlike beskermingsgebied onsself dan daar gaan allokeer, onsself daar gaan bymekaar sit om dan ons te kan verdedig teen enige van hierdie bose bende, massas, wat ook al aanvalle wat dan nou mog en mag gebeur. Nou goed, wanneer u van fase 3 af verder gaan, dan betree u 'n gebied. Nou ek sê 'n gebied, dat u solank die konsep verstaan, die idee kry, en dit is daar, ons het in die Suidlander noodplan, is daar 5 gebiede, Alpha, Bravo, Charlie, Echo en Foxtrot. Goed, Alpha is 'n gebied, goed, kom ek sê eers, elkeen van hierdie gebiede bestaan uit 'n paar sektore. So kom ons sê nou maar, terwille van net die argument, ek gaan nie noodwendig vir u detail gee nie, maar kom ons sê 'n gebied is byvoorbeeld 200-300 km by 100 km. Argumentsonthaalwe. Dan is daar 4, 5, 6 sektore. Met ander woorde, binne in daai gebied wat ek nou min of meer gesê het, is daar dan kleiner gebiede binne in hom. Amper soos 'n nes met 'n klomp eiers in. En daai nes is die gebied en die eiers is die sektore. En dan na elke gebied toe, na gebied Alpha toe, hy is vanaf Botswana af, kom hy af, ek gaan nie presies detail gee nie, maar kom ons sê, hy kom in die rigting, sê nou maar van welkom, min of meer, ek gaan regtig nie akkurate detail uitgee uit die aard van die saak nie. Dan is dit gebied Bravo, hy is dan nou, daar sê nou maar ook, daar so sê nou maar van wes van welkom af, kom hy ook so bietjie af, links of wes van die N1, en dan sit Charlie, hy kom ook so, kom ons sê wes, noem dit maar min of meer van Bloemfontein, tot net so bietjie noord van die Oranje rivier, en dan gaan ons na Alpha, Bravo, Charlie, Echo, dan sit Echo, wat dan so bietjie bo die Oranje afgaan tot, kom ons sê rolweg, Beaufort Wesse wêreld, daarna Graafrenet, Beaufort, rolweg. Ek sê weer vir u, ek gee nie akkurate detail nie. En dan het ons laaste gebied, dis dan Alpha, Bravo, Charlie, Echo, Foxtrot. Dis dan die Kaapgebied, wat bestaan uit sektore daar in die westelike deel van wes van die Kaapstad, daarop, ek gaan ook nie te veel detail gee nie, en dan meer 'n Wes-Kaap sentraal, en dan 'n westelike Wes-Kaap, dis nou daar op na Piketberg, daai rigting. Nee, ons gee nie presiese detail, maar nou verstaan jy die konsep van 'n gebied. Met ander woorde, daar's 5 groot Suidlander gebiede, wat letterlik noem dit dan nou maar, soos 'n halwe sirkel, vanaf Botswana af en om hardloop, tot teen die see, sê maar rolweg daar by Elandsbaai. Rolweg, ek gee weer vir u nie detail nie. Goed, so nou sien u, dis 'n geweldige lang, noem dit maar bufferstrook, 'n kaplyn kan u dit ook noem as u wil. Dis waarheen ons dan vlugtelinge en mense in en ten tye van totale anargie gaan dan in daai onderskeie gebiede in. So, gebied Alpha het sekere Suidlander provinsies wat na daai gebied toe gaan, wat in sekere sektore dan sal funksioneer. Dan gebied Bravo
wat ek nou vir u genoem het, daar's weer sekere provinsies, Suidlander provinsies, want onthou daar's om en by, min of meer, 37 provinsies. So jy kan nou die 37 gaan indeel in rofweg 5, en dan kry jy mos nou wat, 5 maal 7 is 35, is ek reg? Is my somme nou reg? Ek dink nou so vinnig uit die kop uit. Met ander woorde, rofweg 5 sektore per gebied, waarheen daai provinsies dan nou gaan, ten tye van totale energie. So ons is nie op een plek op een gehoop nie, dis letterlik van Botswana af regom, soos 'n halwe sirkel, deur die hele noordoostelike, 'n bietjie oos-Weskaap regom. So daar's nie 'n opeenhoping nie, so logistiek kan nie te vinnig, te maklik 'n groot krisis raak nie, want ons plaas hierdie mense, soos ek vir u in die verlede al gesê het, soos daai een ou oomie toe ek jare terug werwing gedoen het vir ontplooiingspunte of plekke in die Westelike Kaap, Noord-Kaap, toe sê die een oom vir my, ou seun, wanneer dit gebeur wat jy nou van praat, daai totale energie chaos, mense wat vlug, toe sê hy nog vir my, dan sal elke boer almal sal help. En ons weet dit. Ons het dit gesien met die droogtehulp, hoe die vragmotors se voer ingery word in hierdie droogte getuisterde Weskaap in, kan u dit onthou? So ja, wanneer ons volk regtig in nood kom, kykers en luisteraars, dan staan ons soos een man saam. U moenie illusie oor dit hê nie, dis ook geprofeteer. Ons sien dit gesê, die kloof val toe, die verdeeldheid onder die opregtes in hierdie volk, gaan tot niet gaan, ons gaan soos een man saam staan, maar ek kan vir u sê, en ek dink u weet dit, u ken hierdie volk van ons ken mekaar, dit gaan onder geweldige druk, of saam en gepaard gaan, met geweldige druk. Maar dit is 'n vooruitsig van 'n kloof wat toeval. Ons staan saam en dan sal die oorwinning dan, na 'n verootmoediging, sal dan die pad na oorwinning begin. Goed, so ons het hierdie 5 gebiede, dan het ons sê nou maar rofweg 5 of 7, 5 tot 7 sektore binne elke gebied, min of meer, elke sektor word beset dan nou, soos wat die provinsies wat geallokeer is, vir elke sektor, dan nou in hierdie sektore byvoorbeeld gaan inbeweeg. Goed, so nou van die 21ste tot die 25ste, dis is nou eerskomende, nie eerskomende nie, maar die week hierop, dan gaan dit nou die 21ste Junie tot die 25ste gaan ek dan gebied Charlie, gaan ons 'n gebiedsberaad hou. Wat behels dit? Dit behels die gebiedsbevelvoerder wat Waldie is van Skalkwyk met sy 2 IB en 3 IB gaan daar wees. Al die sektorbevelvoerders, die sektorleiers gaan daar wees by die spesifieke Charlie gebied beraad en dan al die provinsies wat na Charlie gebied toe kom, na al die sektore in Charlie gebied gaan ook teenwoordig wees, om dan net die laaste, net weer, soos die Engelsman sal sê, te fine tune, né? Dis nou maar 'n Engelse beskrywing, maar ja, om dit vaartbelyn te maak. Ons moet mos maar altyd inoefen. U sien nou hoe die foto's die heeltyd verbyglip, soos wat ek praat, dit is hoe die oefeninge gedoen word weekliks, naweke, dwars oor die land, en ek het hierdie foto's, ek hoop nie ek het ergens een misgekyk nie, maar ek het probeer om net foto's te plaas, van die provinsies, wat na Waldie se gebied, met ander woorde, gebied Charlie, heen gaan ontruim. Ek hou meer van die woord ontruim. Onttrek is iemand wat nou al kom en nou al skuif. Ontruim is soos 'n Natal of 'n situasie waar jy jou woonplek ontruim weens die gevaar en die bedreiging wat daar is. Nee, goed. So dan kom al daai provinsiale leiers by hierdie beraad bymekaar binne in die gebied. Gaan hulle bymekaar kom en sê, goed, hier is ons hoofontvangspunte. U sal sien baie van hierdie foto's het byvoorbeeld vraghouers, hierdie skepe se vraghouers wat u sien afgelaai word van die vragmotors af. U weet ek het in vorige video's vir u gesê op YouTube dat daar is in sommige van hulle mediese voorraad, daar's in sommige van hulle kommunikasie voorraad. Ons het die foto's vir dit ook. Ek kan dit ook eendag vir u wys. Dit pla glad nie. Daar's legio foto's om te wys. Is eintlik kan ek dankbaar wees teenoor al die mense en ek wil sommer vinnig dankie sê vir elke aktiewe lid en persoon wat meegemaak het, en selfs nie lede, boere wat ons goedgesind is, wat sê, julle kan hierdie vraghouers hier aflaai, julle kan my plaas, my plek, my gastehuis, my lodge kan julle gebruik,
as 'n ontplooiingspunt. So dan kom ek gee nou vir u 'n voorbeeld by in Waldie se geval, volgende week van die 21ste tot die 25ste, Woensdag tot Sondag, dan gaan ons nou sê goed, in sy gebied is daar soveel sektore. Hier is die ontplooiingspunt. Wat is 'n ontplooiingspunt? 'n Ontplooiingspunt is daar waar die eerste leierskap van Suidlanders wat opgelei is om vlugtelingbeheersentrums op te rig, opgelei is om ontvangspunte op te rig, opgerig is wat kommunikasiepunte, langafstand kommunikasie, korter afstand kommunikasie, baie van hierdie, veral ook dan in Waldie se gebied, het ook al herleistasies op waar die kortgolfradio's ook met mekaar kan praat. So uitstekende nuus vir u en vir my, vir ons, dan nou midde al die slegte nuus wat ons so elke dag omring. Goed, so dan hou ons daai beraad om finaal te sê, goed, byvoorbeeld hier is vier punte, noem dit versamelpunte, noem dit ontvangspunte, is 'n beter beskrywing. Ontvangspunte, so wanneer mense dan nou vlug, nie meer ontruim nie, maar vlug, dan is hierdie mense wat ontruim het voortydig, het ons nou die leierskap en die ontvangspunt kom oprig, sodat wanneer, soos ons sien, sê die grys hoendertjie hol wes. Dis die grys hoender wat weghardloop, grys, hy is nie wit of swart nie, so dis hierdie mense wat nie luister en ag gee op hierdie waarskuwings, wat al jare deur baie mense gerig word, nie luister nie, dis 'n baie goeie kleurbeskrywing, is die grys hoendertjie, amper soos die stukkie in die woord, wat sê, was jy maar koud, was jy maar warm, nou is jy lou, nou spoeg ek jou uit my mond uit. So, en dan sê ons sien er kort op die hakke van die gryshoender, is 'n swart hoender. Jy weet wie's dit? Dis die hongermassas, wat gepolariseer is, wat geleer is om rassisties te wees, wat geleer is om vir Jan van Riebeeck te haat, en die kolonialiseerders, en hierdie mense wat hulle grond kom steel het, en hierdie mense wat die ekonomie nog besit en beheer, en so meer. Ek hoef u nie te skool daarin nie, u kry elke dag daarmee te doen. So dis die swart hoender wat dan hierdie hoendertjie, hierdie gryshoender, die vlugteling, jaag. Maar die gryshoender hol wes, en dan sê oom Siener, gaan hy onder deur 'n draad in die kamp in. Dis hierdie groot kamp wat ek nou vir u beskryf het, wat van Botswana af regom lê in 'n halwe sirkel, 3/4 sirkel tot by die see in die Atlantiese Oseaan. So lekker wyd uitgestrek. Ons gaan van die 21ste tot die 25ste het ons dan Waldie se Charlie gebied se sektore, ontplooiingspunte. Dis by hierdie ontplooiingspunte waar u hierdie vergadering sien, waar u hierdie kaarte sien van die foto's wat nou so verbyglip, waar u hierdie vragskip-vraghouers sien afgelaai word, waar u antennes sien wat al opgerig is, sodat daar lang kommunikasie afstand is, sodat hierdie ontvangspunte al met u, die vlugtelinge of die ontruimers, kan kommunikeer as daar in u konvooi iemand met 'n lang afstand radio is. En ek sê dit is as u ingeskakel is by die Suidlander stelsel, die Suidlander masjien, want in daai konvooi, in die provinsies, wanneer u geskakel het met die provinsiale leier, u het ingeskakel op ons kontakte lys op ons Suidlander webtuiste, dan of op die toep, dan kan u deel wees van so 'n konvooi, en daai konvooi is in gedurende kommunikasie met die hoofkwartier, wat mos nou al die inligting die heeltyd van al die radio's af van oor die land kry, en vir u kan sê, byvoorbeeld Waldie is Oos-Transvaal, moenie nou na daai dorp toe beweeg nie, daar's groot gevaar, beweeg liewer so en so en so. Behalwe dan die hommeltye wat die ouens gebruik op die konvooie, behalwe dan van die provinsies wat helikopters en vliegtye ook tot beskikking het, behalwe dit alles. Sien u hoeveel dit werd is om net in hierdie masjien deel te wees, ingeskakel te wees? Goed, so dan hou ons 'n beraad die naweek daarop, het ons weer 'n beraad dan in Charlie Echo gebied, het ons dan 'n beraad die naweek daarop, is ons in Bravo gebied, het ons dieselfde beraad, met ander woorde die beraad wat bestaan uit die provinsies wat na daai gebied toe gaan, sê ek weer, die sektorbevelvoerders wat sektorbevelvoerders van daai gebied, binne die gebied, onder die gebiedsbevelvoerder is, Wimpie is vir ons daar, gebiedsbevelvoerder. Daarna gaan ons na Alpha gebied toe, dit is dan daar in die Tiar, daar in die Noord-Kaap tot omtrent daar naby Botswana, hy is ons gebiedsbevelvoerder daar, dan hou ons daar 'n gebiedsberaad, en daarna sal ons hom dan ook met die Kaapenaars se gebied, ook 'n gebiedsberaad,
dan nou reël kort daarna, 'n week of 2 daarna, so u sien elke week is vol wat net die gebiedsberade betref. En wanneer ons dan hierdie Alpha Bravo Charlie Echo Foxtrot gebiedsberade gehou het, dan weet ons nou al die ontvangspunte, al die ontplooiingspunte waar al hierdie toerusting wat u op die foto sien verbygaan, waar dit ontplooi reeds is, al hierdie punte is nou afgerond. Al die gebiede se provinsie sektorbevelvoerders weet nou daar waar Dawid die wortels gegrawe het, as ek daai vergelyking kan tref en gebruik. Dan sluit ons daai berade af met 'n gebiede beraad. Dan bring ons net die leierskap van hierdie 5 gebiede bymekaar, sodat net daai oorhoofse kommunikasiekoördinering en byvoorbeeld vars groentes wat van sekere gebiede, as ons veral dink daar in die westelike Wes-Kaap, daar van Janie Engelbregt hulle se wêreld af, daar is derentyd vars groente en vrugte en so meer, so ons moet dan dit ook in ag neem in terme van die ander gebiede wat nie in so 'n tyd vars groente en vrugte sal kan verbou nie. Maar ja, ek wil nie in te veel detail ingaan nie, dan praat ons vir 3-5 ure net oor daai logistiek vanuit die westelike Wes-Kaap. En dis die foto's waar u sien waar mense om tafel sit en daai tipe van logistiese en ander beplannings doen. So baie moeilik om dit in so kort tyd, maar ek dink ek het dit nou vir u mooi opgesom en vir u gesê die volgende klompie weke, week op week is dit Alpha Bravo Charlie Echo Foxtrot se gebiedsberade, elkeen afsonderlik. En wanneer almal afsonderlik gedoen is, dan kry ons hierdie gebiede se leierskap bymekaar en ons doen hy oorhoofse afronding. Nie iets wat nog opgerig moet word van ek sê vir u vandag, hoorie ons moet gou maak, ons moet dit nog oprig. Nee, dis opgerig. Ons moet dit net afrond. En altyd deur ontwikkel, natuurlik. Daar kom miskien nog 'n ontplooiingspunt by, soos wat ons deur die jare gegroei het en ons sal bly groei. Ek het geen twyfel daarin nie. Dit het ek al baie keer het ek my antwoorde gekry. So, ons weet waarheen ons op pad is, luisteraars en kykers. Maar ja, dit is in kort, en dan weet u daarna sal dit omtrent tyd wees vir my om dan my maand en 'n half, rofweg September en 'n deel van Oktober, my landswye toer te doen. En dan kan ek al hierdie, want dit sal goeie nuus wees, met u gaan deel van hoe die gebiede presies werk. Daar's ontplooiingspunte by hulle, en ons sal ook sekere punte uit hierdie paar weke wat voorlê. Miskien, ek sal dit nog bespreek, ek wil nie 'n belofte maak nie, maar dalk spesifieke punte vir u deurgee, dat as u nie sigbaar mag aansluit by Suidlanders nie, omdat u geviktimiseer word in u werk, of wat ook al die geval is, laat daar vir u sekere punte is, wat u kan weet, goed, ek moet net seker maak, ek kom by daai punt uit. En as ek daar begin uitkom, dan is ek in die stelsel, in die masjien. Van daar af sal u na hierdie ontvangspunte geneem word, waar u verwerk sal word, en van daar af sal ons mense begin uitplaas oor die hele gebied. Eers die bufferstrook, wat ek nou vir u gesê het, Alpha Bravo Charlie Echo Foxtrot, wat 'n halwe sirkel is vanaf Botswana, rofweg, reg om 'n halwe 3/4 sirkel tot daar teen die Atlantiese See, en dan, wanneer u nou in daai gebied, en daai buffergebied eers versterk is, hoe word hy versterk? Deur u getalle, die vlugtelinge se getalle, versterk ons hom, sodat ons kan verdedig teen enige moordbende, hongermasses, soos Henry Kissinger gesê het, the roaming masses will destroy everything in their path. Die malende massas sal alles in hulle pad verwoes en vernietig. En dan het ons daai buffer nodig om te sê, nee, hier kan julle nie in en verwoes en vernietig nie. En wanneer daai buffer gevul is, al die sektore met genoeg getalle, genoeg mense, op plase, in dorpe, afhangende van die kapasiteit, dan, as dit dan surplus is, en ons sien, luister, ons is nou by 2, 3, 4, 5, 600.000 mense, dan begin ons hulle in die binneland, noem dit maar binneland, dis nou die sentraal Noord-Kaap, sentraal of noordelike Wes-Kaap, en sê die westelike Oos-Kaap, dan begin ons die mense instoot, en ons kan die hele gebied vul, tot teen die see, sou dit nodig wees, en om daai geweldige logistiese las, so spoedig as moontlik af te gooi, dat ons nie opeenhoping van te veel mense in 'n klein area het nie. En gelukkig ons het oral leiers,
en ons het die kommunikasie, ons sal die surplus syners wat ons baie van het, hulle gaan by die HK rapporteer, met ander woorde die ouens wat die langafstand radio's het wat te veel is, te veel vir dit wat ons nodig het in die begin, en ook binne die gebiede sal daar surplus wees, sodat wanneer jy 600 of 1000 mense ergens stuur jy een radiopersoon saam met hulle, en hulle is op hoogte van wat orals in die land en in die gebied aangaan. Ek hoop ek het vinnig vir u 'n oorsig gegee, om vir u te sê, dis waarmee ons nou al die pad gaan besig hou, voorlopig. Ek sal dalk dan nou volgende naweek ook vir u bietjie terugvoer gee, of sê dan meer oor die gebiedsberade en so meer, en u op hoogte hou van hoe dit vorder en hoe ons aangaan. Maar u moet 'n mooi week hê, en kyk mooi na u self, want u is kosbaar. En onthou dat hier sal 'n klein geringe elendige volkie in hierdie land oorbly, het Sefanja vir ons gesê. Die vers sê, as ek hom so uit die vuis uit kan onthou, ek het nie my Bybel nou by my nie, ek sal in jou 'n klein, geringe, elendige volkie, wat by my naam geskuil het, laat oorbly. So, kykers, luisteraars, skuil by God, skuil by die Vader, sy Seun en sy Gees, want daar sal u beskerming geniet. En ek kan so mooi onthou, en ek sal dit afsluit hiermee, waar Roger Thiel vir my gesê het. Hy het vir my gesê, if thy angels, God se engele, if thy angels doesn't protect thee, no weapon will stand against them. No weapon will stand against them. If my angels doesn't protect thee, met ander woorde, as God se engele ons nie gaan beskerm nie, dit beteken nie, ons gaan nodig hê om onsself te verdedig in die vlees, fisies. Dit beteken nie dit nie. Dit beteken ons maak nie staat op ons vleeslike vermoë. Ons maak nie staat op ons wapens en wat ons het nie. Ons maak staat op God. Dis op wie ons staat maak. Op niks en niemand anders nie. En dan sal hy ons die toerusting gee, of dit nou wat ook al is, sal ons kry en hê om ons, maar ons maak op hom staat, ons verwagting is op hom, en laat daaruit voortvloei, soos wat ons hele geskiedenis gevloei het, tot en met vandag. U moet 'n pragtige week hê, ons praat weer. Dankie, totsiens.